Moenie kort pad vat as Jesus net die lang pad ken nie. Jesus het die regte koördinate gehad vir sy aardse reis, sy totale aardse pad, so het hy 3 keer gesê, het geëindig in 'n doodloopstraat en in 'n lewensstraat, die kruis. Dit was Jesus se pad. Dit was sy finale aardse bestemming. Daar was geen ander pad vir hom nie. Toe hy dit vir die eerste keer aangekondig het in Markus 8, het Petrus hom dadelik op sy geneem en vir hom gesê, Here, dit sal nie gebeur nie. En Jesus het geweier om 'n afdraaipad te vat, wat Petrus eintlik aan die hand gedoen het. Vir Jesus is daar net een pad, een hoofpad, die kruispad. Dit is die kort pad, dit is die lang pad, dit is al pad. En Jesus sê as ons saam met hom wil loop, is dit ons pad. In Markus 8 het hy dit baie duidelik gemaak dat as ons hom wil volg, moet ons ons kruis optel en agter hom aanstap. Al is dit 'n pad van dood, is dit die enigste pad van ware lewe. As jy jou kruis dra, het jy reeds alles verloor. Jou lewe, jou styl, jou taal, alles wat jy vir jouself in die lewe vooropgestel het, het jy opgeruil vir Jesus. Jy het dit opgeruil, nie afgeruil nie, vir die pad van Jesus. Daarom is daar geen ander pad nie. Kruispad is hoofpad, is lewenspad. Want ja, hier is die goeie nuus. Aan die ander kant van die kruis wag daar lewe vir altyd. Die kruispad strek tot in die ewige stad van God. Daarom as ek opgeteken het vir Jesus se pad, teken ek op vir 'n kruis en dan vir 'n kroon, vir lewe aan die voete van God se troon, nou en tot in ewigheid.